Verskeie nuwe erwe is nou beskikbaar in Orania. Die Orania Ontwikkelingsmaatskappy is besig met opwindende nuwe projekte wat meer eiendomme teen bekostigbare pryse in Orania se eiendomsmark beskikbaar stel. Vergelegen en Heuvelsig is twee nuwe woonbuurte aan die ontwikkel. Maar eiendom is alreeds beskikbaar. Vergelegen, meer as 100 nuwe erwe teen bekostigbare pryse. Hier kan jy self bou of 'n erf wat reeds 'n huis op het koop. Volgens Frans de Klerk, uitvoerende hoof van die Orania Ontwikkelingsmaatskappy, is die bekostigbaarheid van hierdie erwe 'n belangrike aspek daarvan. Met die vergelegen eiendomsontwikkelingsprojek is ons doel om intreevlak erwe en behuising daar te stel. Met die ontwikkeling van Orania het ons verskillende eiendomsontwikkelings wat ons moet vir verskillende sosio-ekonomiese sektore ontwikkel. Vergelegen is meer 'n intreevlak behuising, kleiner erfies is goedkoper en die behuising poog ons ook om meer bekostigbaar te maak sodat ons na almal kan kyk in Orania. Ek dink wat mens moet besef dat om deesdae eiendom te ontwikkel kos ongelooflike klomp geld. Nou waar ander plekke in Suid-Afrika staatsbefondsing kry vir die basiese dienste, is dit natuurlik in Orania nie die geval nie. Ons is baie gestel daarop dat ons nie geld van die staat vat nie, want die oomblik as jy geld van die staat vat, kom dit natuurlik met 'n prys. En Orania is juis besig om alternatief daar te stel dat die gemeenskap self verantwoordelikheid aanvaar. Die ontwikkeling van eiendom en infrastruktuur gaan gepaard met bepaalde uitdagings. Wisselvallige koste, onvoorsiene uitgawes dryf eiendomspryse op en lei gereeld tot die verlenging van projekttydlyne. Kyk, eerstens moet ou onthou, dis splinternuwe dienste wat ons installeer. So waar ander dorpe of stede het redelike ou infrastruktuur wat geïnstalleer is en hulle vanaf aftap. Ons moet hooflyne en dan die sylyne en daai tipe van goed moet ons splinternuut installeer. Nou net om jou idee te gee van materiaalpryse, dit kan baie maklik binne 'n kwessie van 6 maande met 'n 30% styg of binne 'n jaar met 'n 30% styg. Dit het maar, daar's verskillende redes daarvoor, maar een is byvoorbeeld die vervoerkoste van materiaal. Die brandstofpryse styg, materiaalpryse styg. Dis maar so eenvoudig soos dit. So ek dink dit is die eerste ding wat in ag geneem moet word, splinternuwe dienste wat geïnstalleer is. En dan tweedens, het ons hierdie ontwikkeling gedoen in 'n area waar daar maar redelike rots was. Daar's verskillende areas wat ons nou kyk vir ontwikkeling om dit nou natuurlik so bekostigbaar as moontlik te hou. En hierdie een was identifiseer as een wat ons die minste risiko van rots gaan hê. Ons het opmetings gedoen en ons het begin met die uitgrawings en ons het toe wel in 'n gedeelte uiters vlak en harde rots gekry wat 'n rotsbank is. Op 'n manier het ons hom verwag. Hy was al met vorige uitgrawings van die dorpsraad het hulle hom al teëgekom en kon hom toe hanteer op 'n sekere metode, maar ons moes 'n redelike diep sloot daardeur kry om 'n spesifieke rioollyn op vlakke daardeur te kon laat graviteer. En dit was een van ons grootste uitdagings geweest. Ek dink dit het ons program met ten minste, as ek nou reg onthou, 'n maand of maand en 'n half, dalk selfs 2 maande uitgeskuif. Daai hele boorproses, dit was toe ook 'n proses van wat ons gate geboor het en dit met plofstof uitgeskiet het. Wat ook, ja, dit was maar redelik tydsaam en intensief geweest. Maar dis 'n soliede rotsbank wat jy nie kan rondom grou nie. Ons moes letterlik deur hom gebreek het. Ja, dit was maar, ek dink dit was een van ons grootste uitdagings op hierdie projek. Ons kan in 'n sekere sin sê ons is 'n bottleneck maatskappy. So om erwe te diens en teen 'n billike prys beskikbaar te stel om eiendomsontwikkeling te doen, maak dit moontlik vir mense om in Orania te vestig. So daar's baie goed wat nodig is om van Orania 'n volhoubare gemeenskap en dorp te maak. Daar's baie goed wat gedoen moet word om die ekonomie van Orania te laat groei. Een daarvan is diens van erwe, bekostigbaarheid van behuising en al hierdie tipe goed. En daarom is dit een van ons belangrike fokuspunte in Orania. Op Vergelegen is daar 'n verskeidenheid van opsies. Jy het nou die geleentheid. Wat gaan jy maak daarmee? Vir enige navrae of meer inligting, maak gerus nou kontak. Hierdie is die geleentheid wat jy nie wil misloop nie. Splinternuwe erwe aan die grens van 'n beskermde groen area. Hierdie drie slaapkamerhuise gaan beslis hoog in aanvraag wees. Heuwelsig is in 'n unieke omgewing geleë. Luukse huise op ruim erwe word hier opgerig. Maar daar is ook leë erwe wat beskikbaar is vir persone wat verkies om self hulle droomwoning te ontwikkel. Heuwelsig is 'n baie meer luukse ontwikkeling. Die erwe is groter. Dit grens aan Orania se groen gordel, baie baie mooi koppie. So daar's 'n voetpaadjie baie naby. Jy kan 'n bietjie gaan stap in die omgewing. Dit is 'n baie natuurlike omgewing. Ook nie te ver van die oewer af nie, wat hom baie aantreklik maak as jy aand wil gaan stap, 'n bietjie by die oewer uitkom. En dis ook baie naby aan Orania se sportvelde. So iemand wat hier koop en wat kinders het, die kinders wil bietjie aan sport deelneem, kan letterlik loop en oorstap. Die swembad is naby. So dit is eintlik baie goed geleë vir enigiemand wat belangstel in so 'n erf. Wat hierdie erwe uniek maak, dis met ander woorde bietjie meer eksklusiewe erwe. Dis erwe met geplaveide paaie, dis erwe met suursteenskansmure, internetverbinding. So dis bietjie meer erwe wat gerig is op die mark van mense wat bietjie meer eksklusiewe erwe kry. En wat hom natuurlik ook uniek maak, is die feit dat hy in die bewaringsgebied grens en daar is ook toegang tot die bewaringsgebied vanuit hierdie ontwikkeling. Die bewaringsgebied, oftewel die groen strook, is 'n kenmerkende eienskap van hierdie buurt. Maar wat behels dit presies? Bewaringsgebied is 'n groen area wat geïdentifiseer is in ons stedelike ontwikkelingsraamwerk wat ons nie gaan ontwikkel nie. Die gedagte daar is dat dit so dan permanent loop voetpaadjies bly. Spesifiek teen hierdie kop word daar 'n tipe van 'n piknikarea beplan. Ons sal graag wil 'n wateraansluiting deurtrek na die bokant van die kop toe sodat jy daar bo kan gaan sit, kan piknik hou, water drink as jy 'n bietjie gestap het of fiets gery het of so. Maar dit is 'n hele groen strook wat basies van die rivier reg deur die Orania groengebied gaan vloei. So jy gaan regdeur kan stap in hierdie groen strook vanaf die rivier tot aan die weste kant. Ons stad is bietjie meer landelik, is meer 'n oop gevoel. Ons gaan nie hoë torings hê wat ons gaan bou nie. So in hierdie raamwerk is daar sekere nodusse geïdentifiseer. Daai nodusse word dan so ontwikkel dat jy residensieel het, maar jy het ook 'n klein tipe van 'n handelsaktiwiteite wat daar kan plaasvind, so dit word ook so gesoneer en dan ook die groen areas en dan word hierdie nodusse met verskillende belangrike korridors aan mekaar verbind, paaie wat ons identifiseer as hoofroetes. Dit is ook ons strategie om dan van hierdie hoofroetes uit te brei, mooi te maak, sypaadjies, mooi sypaadjies, lekker staproetes en dan so dit aantreklik te maak om dan nou hier te woon en hierso te werk. Die Orania Ontwikkelingsmaatskappy beskou hierdie ontwikkeling van erwe as 'n inisiatief wat 'n positiewe bydrae tot Orania en die omliggende omgewing kan lewer. Die uitbreiding van beskikbare erwe en behuising skep ruimte vir bevolkingsgroei wat op sy beurt die plaaslike ekonomie kan versterk en verdere ontwikkeling kan aanmoedig. So ons is 'n ontwikkelingsmaatskappy en ons kyk waar die behoeftes is, watter bottlenekke moet oopgemaak word om ontwikkeling moontlik te maak. So as ons kyk na eiendomsontwikkeling erwe wat ons diens, natuurlik binne 'n dorpsraad wat goeie dienste lewer. Ons is baie dankbaar oor die dorpsraad wat hulle dienste lewer. Moet ons verskillende sosio-ekonomiese sektore voorsiening maak. Daar het ons intreevlak erwe, ons het bietjie meer middelklas erwe en dan het ons bietjie luukser erwe soos Heuwelsig. So want Afrikaners het 'n verskeidenheid van behoeftes. Mense wat wil vestig, het verskillende behoeftes. So mens probeer maar vir die mark en vir mense wat hier wil vestig aanbied wat hulle graag op soek is na. Hierdie buurt sal 'n baie positiewe impak het reeds 'n baie positiewe impak in Orania, want ons het dit baie netjies gedien. So ons het ook die paaie gebou, is pragtige geplaveide paaie. Die eerste huise wat opkom, is baie mooi en baie aantreklik. So ek dink mense, besoekers wat kom, mense wat Orania toe kom, sien ook Heuwelsig as 'n mooi ontwikkeling wat 'n groot estetiese bydrae lewer tot die ontwikkeling van Orania. Hierdie erwe is nou reeds beskikbaar en belangstellendes sal gou moet spring. Sommige erwe is in hoër aanvraag as ander. Erwe is so tussen 650 en 700 vierkante meter en hulle pryse is ook in daai omgewing van tussen 600 000 en so 750 000. Die erwe teen die bewaringsgebied is nou natuurlik baie in hoë aanvraag, so as ou daaraan belangstel, Sou ek sê jy moet vinnig spring om een van daai erwe te bekom. Wat hierdie erwe baie aantreklik maak, is jy's hier aan die onderkant van die kop. Jy's nog hierso in die rooi grond gedeeltes. As jy kyk hier agter my, die erwe is rooi grond. Dit is nie in die Karoo se klip nie. So jy kan bitter lekker hierso bou en jy kan baie mooi tuin maak op hierdie erwe. Vir enige iemand wat belangstel in hierdie pragtige nuwe eiendomme, Pieter Bischoff staan gereed om jou boodskap te ontvang. Die lekker van Orania is dat as mense belangstel, jy nie met 'n maatskappy praat nie, maar jy is deel van 'n gemeenskap. En daarom kan jy ook persoonlik met ons skakel. Baie welkom om 'n e-pos te stuur, pieter@ontwikkelorania.co.za, of as jy skakel of 'n boodskap vir my stuur, dan antwoord ek jy graag en gee vir jou al die inligting wat jy wil hê. Telefoonnommer 061 813 8272. 061 813 8272. As mens in Orania erf koop, koop mens natuurlik veel meer as net erf. Jy koop in 'n gemeenskap in. En dis wat Orania uniek maak. Mense lewenskwaliteit word primêr nie bepaal deur die plek waar jy om bly nie, maar deur die mens wat jy omring. In Orania bly ons tussen ons eie mense. En dis jou eie mense wat jou belang op die hart dra en jou eie mense wat op die ou end van die dag sorg dat ons as gemeenskap vorentoe gaan. Ons dra mekaar se belang op die hart. En dit maak Orania uniek. 'n Baie groter lewenskwaliteit en 'n lewensstandaard wat beteken dat dit lekker is om hier op Orania te kan woon.